môre ons praat oor die lewe van Moses en die lesse uit sy lewe uit. Nou Moses se lewe het redelik rampspoedig begin. Jy weet dit, ek weet dit, Moses se lewe het begin as moordenaar en daarna as vlugteling in die woestyn waar hy rondgeloop het en werklik waar net moes wegkruip amper. En op 'n stadium roep God hom nog steeds te midde van dit. En Moses word hierdie fenominale suksesvolle man, suksesvolle leier, 'n leier wat duisende maar duisende per duisende mense gevat het na hulle droom toe, na God se plan toe, vooruitgeloop het, hulle rigting gegee het, hulle leiding gegee het. 'N suksesvolle man Moses. Maar kyk, hier is een van sy geheime. Nou met die 12 vers 3 lees ons. Moses was buitengewoon nederig, meer as enige ander mens op die aarde. Wow, wat 'n mooi CV om te hê. Hy was buitengewoon nederig, te midde van sy sukses. En ek wil vandag hierdie vir jou sê, moet nooit dat dit wat God in jou raak sien, jou bors laat opswel. Moet nooit hoogmoedig raak as dit jou goed gaan. Moet nooit jouself op hierdie plek verhef dat dit jou jy is nie. Dit is nie jy nie. Dis God wat jou raak gesien het. God wat jou uit die woestyn uitgehaal het. God wat jou miskien uit jou slegte verlede uitgehaal het en opgehef het. Wees altyd nederig. Dis een van die belangrike lesse wat ons uit Moses se lewe uitleer. God bless you.